Goeienaand vriende, ek hoop dat julle 'n wonderlike week so ver gehad het en dat julle warm bly in hierdie vreeslike winterweer wat ons die afgelope tyd het. Ons tema vir vanaand se oordeenking gaan daaroor om alle eer aan God te gee vir die idees wat hy vir ons gee. So voordat ons begin, kom ons doen net 'n gebed saam. Ons almagtige en liefdevolle Hemelse Vader, baie dankie vir die seëninge wat U elke dag oor ons uitstort. Mag ons dankbaarheid in ons harte hê daarvoor en mag ons ook hierdie boodskap wat ons nou gaan hoor in ons lewens uitleef, Here, en mag ander dit sien en mag ons dit ook met ander deel. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. So die storie vir vanaand kom uit Daniël 2 en ons lees vanaf vers 19 tot 23, dit sê, daarop is in 'n naggesig die geheim aan Daniël geopenbaar. Toe het Daniël die God van die hemel geloof. Daniël het toe gespreek en gesê, mag die naam van God geprys word, van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid en die krag is syne. Hy tog verander die tye en die geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse manne en kennis aan die wat insig het. Hy openbaar ondeurgrondelike en verborge dinge. Hy weet wat in die duister is en die lig woon by hom. U God van my vaders, loof en prys ek, want u het my wysheid en krag verleen en nou het u my bekend gemaak wat ons van u af gesmeek het, want die saak van die koning het u aan ons bekend gemaak. So ons allemaal ken seker die story van koning Nebukadneser wat die een aand te droom gehad het en die volgende oggend toe roep hy al die wyse manne van Babylon by mekaar en vra toe vir hulle om hierdie droom aan hom bekend te maak en ook uit te lê. So toe geen van hierdie manne hierdie droom aan die koning kon uitlê of bekend maak nie, het hy die bevel gegee dat al hierdie wyse manne doodgemaak moet word. Nou, Daniël en sy vriende was deel van hierdie wyse manne van Babylon en hulle het toe op hulle knieë gegaan en God gesmeek om aan hulle hierdie droom bekend te maak. En so het God hierdie droom toe aan Daniël bekend gemaak en hy het toe hierdie gebed wat ons nou net gelees het, gebid na dit en aan God al die eer gegee. Hy het niks vir homself gevat nie. Hy was nederig en hy het regtig God gedank vir wat God aan hom gedoen het, vir hom gedoen het. En so het hy was nie net nederig nie. Hy het ook gevra vir die koning gevra of die koning die wyse manne se lewens sou spaar. So Daniël was het regtig die karakter van Jesus ook tevore gebring. En so lees ons ook wat Jesus vir ons kom doen het ook op hierdie aarde in Lukas 19 vers 10. Want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. So weer Daniël se nederigheid het hy soveel lewens ook gespaar. So in die verse wat ons nou gaan lees, vers 27 tot 30, erken Daniël in alle nederigheid dat die wysheid wat aan hom gegee is en die droom wat aan hom uitgelê is, net van God afkom en dat dit nie hy self was wat dit uit sy eie wysheid uit geopenbaar het nie. So Daniël 2 vers 27 tot 30 sê die volgende. Daniël het in teenwoordigheid van die koning geantwoord en gesê, die geheim waar na die koning vra, kan die wyse manne, die besweerders, die geleerdes, die waarsêers nie aan die koning te kenne gee nie. Maar daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar en hy het koning Nebukadneser bekend gemaak wat aan die einde van die dae sal gebeur. U droom en die gesigte van u hoof
op uw bed was dit. Wat u betreft verkunning, uw gedagtes op uw bed het opgestuig oor wat hierna sal gebeur en die openbaarder van die geheime het u bekendgemaak wat sal gebeur. En wat my betreft, hierdie geheim is my geopenbaar nie deur 'n wysheid wat in my sou wees, meer as in al die lewendes nie, maar met die bedoeling dat die uitlegging aan die koning bekendgemaak sal word en u die gedagtes van die hart kan ken. Denk net hoe groot getuienis hierdie moes wees vir nie net die koning nie, maar ook daardie wyse manne van Babylon, wat Daniël ook hulle lewens gered het, maar hier sê hy ook dat dit God is wat hierdie droom geopenbaar het, en hy maak het baie duidelik. En so, denk ek het dit vir hierdie wyse manne net gewys dat geen van hulle gode kon vir hulle uitleg wat die droom is nie, maar Daniël se God is die grootste God, is die enigste God. En ek dink dit het 'n baie groot verskil in hulle lewens ook gemaak. So kan ons ook 'n les deur nederig te wees, kan ons ook mense tot Christus bring in plaas daarvan om die eer aan ons toe te ken en dan deur arrogansie mense weg te dryf van die kerk af. So, ons lees in die boek Steps to Christ, bladsy 30.1, lees ons hierdie stuk, en het gaan daaroor dat trots is so groot 'n sonde, en ons kyk altyd af op die ander sondes, maar trots is eintlik die grootste sonde. Ok, ons lees uit Steps to Christ. Dat die dronkaard verag en vertel word, dat sy sonde hom uit die hemel sal uitsluit, terwyl hoogmoed, selfsug en gierigheid te dikwels ongestraf bly. Maar hierdie is sondes wat veral beledigend is vir God, want dit is in stryd met die welwillendheid van sy karakter. Met daardie onselfsugtige liefde, wat die atmosfeer van die ongevalle heelal is, hy wat in sommige van die groote sondes val, kan 'n gevoel hê van sy skande en armoede en sy behoefte aan die genade van Christus. Maar trots voel geen behoefte nie en dit sluit die hart teen Christus en die oneindigende seëninge wat hy kom gee het. So dikwels val ons in daai struik van selfsug en dat ons alle eer aan ons wil toeken. En baie keer dan soek ons die aandag van ander mense, die lof, die eer, wat eintlik aan God behoort, wil ons vir onsself hê. En dan word ons baie keer ook jaloers as ons nie die middelpunt is nie. En ja, baie keer wil ons net hoor, jy het 'n goeie werk gedoen, of jy het goed gepreek vandag, of jy is so wys. Maar baie keer wil ons ook slimmer lyk en dan sê ons iets net om slim te lyk. En dit is ook maar om ander mense se approval te kry. So in Galasiërs 1:10 sê dit: soek ek dan nou die guns van mense of van God, of probeer ek om mense te behaag? As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n diensknegt van Christus wees nie. En dan lees ons ook 'n stuk wat Ellen White skryf hieroor in Sermons and Talks, volume 1, bladsy 99. Ok, en dit sê, dat wanneer ons 'n helder gedagte gekry het, moet ons nie dink dat dit as gevolg van ons wonderlike intelligentie in onsself is nie. Dit is omdat God jou teer daarvan is. As iemand vir jou sê dat jy 'n goeie gepreek het, vertel dan vir hom dat as die duivel dit vir jou gesê het, nog voordat hy dit vir jou gesê het, en dat hy nie 'n agent vir die duivel moet wees nie. Daar is trots in ons harte,
wat moet leeggemaak word, en dan sal Jesus Christus inkom in ons hart, in ons hele hart in besit neem. Maar kyk, hierdie is nogals harde woorde, en ek weet nie of ek dit ooit vir iemand sal kan sê nie, maar ek denk sy probeer om die boodskap vir ons te bring, dat ons nie altyd vir ander mense moet sê, jy het goed gepreek nie, want dit bring daar die versoeking dat hy daar die eer vir homself sal vat en nie God sal dank daarvoor nie en ook nie aan God die dankoffer sal bring daarvoor nie. So moet ons ook leer om nie net God te dank vir wat hy vir ons doen, maar ons moet ook dankoffers aan hom bring. So in die boek van Gospel Workers, bladsy 188.1, sê dit dat Goliath vertrou het op sy wapenrusting. Hy het die leers van Israel vreesbevange gemaak deur sy uitdagende vrede roem, terwyl hy 'n indrukwekkende vertoning van sy wapenrusting gemaak het, wat sy krag bewys het. Dawid het in sy nederigheid die wapenrusting van koning Saul neergesit, want hy het nie bedoel dat daardie krediet gegee moet word aan die wapenrusting van Saul nie, want hy vertrou op die Here, die God van Israel. Alle eer moet na God toe gaan vir die oorwinning. Hy het 'n paar klippies sy spruit gekies en met sy slinger en staf, sy enigste wapens, het hy uitgegaan in die naam van die God van Israel om die gewapende kryger te ontmoet. So kan ons ook sien dat Jesus self het nie die eer vir homself geneem nie, maar alle eer aan God die Vader gegee. In Johannes 8 vers 50 sê Jesus, en ek soek nie my eer nie, daar is een wat het soek en wat oordeel. Jesus was ook versoek op hierdie gebed. Die derde versoeking wat Satan aan hom gestel het was, hy het hom na 'n hoë berg te geneem, vir hom al die koninkryk van die wêreld gewys en vir hom gevra, of gesê althans, as hy neerbuig, dan gee hy hierdie alles vir hom. So, Jesus het daar ook gesê in Matteus 4 vers 10, toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, want daar is geskrywe, die Here jou God moet jou aanbid en hom alleen dien. So kan ons sien dat daar soveel Bybelverhale is van mense wat ook gestruikel het met trots en met nederigheid, om nederig te wees. En ek dink vir ons as mense struikel ons elke dag daarmee en moet ons elke dag oorgee. En hierdie lied wat ek nou net die woorde vir julle gaan lees, is 'n lied wat my baie na in die hart lê en wat ek baie oggende sing as 'n gebed om oor te gee aan God en om weer net te besef wat God vir my beteken en waar my fokus moet wees. Okay, die lied se naam is Be Thou My Vision en dit is lied 547 in die SDA hymnal. Die woorde gaan so. Be thou my vision, O Lord of my heart, not be all else to me, save that thou art. Thou my best thought, by day or by night, waking or sleeping, thy presence my light. Be thou my vision, and thou my true word, I ever with thee, and thou with me, Lord. Thou my great father, and I thy true son. Thou in me dwelling, and I with thee one. Riches I heed not, nor man's empty praise, thou mine inheritance now and always. Thou and thou only first in my heart, high King of heaven, my treasure thou art. High King of heaven, my victory won, may I reach heaven's joys, O bright heaven's sun. Heart of my own heart, whatever befall,
Still be my vision, O ruler of all. Mag Jesus altyd ons busy en ons focus bly. En mag ons nooit ons krag op ons eie krag te staat maak, maar mag ons alle eer aan God gee vir die idees en die talente en alles wat ons van hom ontvang, mag ons hom dank en hom eer daarvoor. Kom ons sluit af en kom ons dank God vir wat hy vir ons gegee het. Ons Hemels Vader, baie dankie vir ons talente, vir die wysheid, die insig, vir ons intelligentie. Heere, mag ons hierdie dinge gebruik om eer aan U te bring. Heere, mag ons nie door die eer aan onsself vat nie, en mag ons ook alle eer aan U gee, Heere, en mag ons elke dag vir U leef, en mag U ook die fokuspunt van ons lewe wees. Heere, waar ons nou gaan slaap, geef ons goeie nagse rus en maak ons môreoggend wakker en mag ons weer tyd in U teenwoordigheid spandeer. Ons praat in Jesus se naam.